Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is die 42ste dag, die 7de Mei van ons inperking. Ons korrels uit die woord van die Here vind ons vanuit Johannes 10 vanochtend. Johannes 10. En die vraag waarmee ik graag wil beginnen is, waar kom je hulp vandaan vandaag? Bij wie vind je bescherming vandaag? Als ons kijkt naar Johannes 10, het Jesus een speciale woord gesprek en gesê en homself vergelijk met iemand. En als ons kijkt naar vers 9, dan sê Jesus, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en weiding vind. En dan vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. As ons as gelowiges vandag in hierdie moeilike tye waarin ons vasgevang is, net hulp soek, kom ons gaan in en deur Jesus na God. Wanneer ons as gelowiges vandag met 'n krisis sit, het sy by die werk, het sy by die huis, het sy in watter vorm ook al. Die goeie herder wat Jesus homself mee vergelyk en sê hy is die goeie herder, is juist vir ons 'n teken dat ons beskerming by hom kan kry. In hierdie gedeelte is daar vergelyk Jesus homself met die goeie herder en die huurling. En hy sê, hy is nie soos die huurling nie, want die huurling gee nie om vir die skape nie. As daar gevaar kom, dan hardloop hy weg. En dis nie wie Jesus Christus is nie. Dis nie wie God vir u en my vandag is nie. Die goeie herder versorg sy skape. Hy loop voor wanneer hy hulle uitneem na die weiding toe. En hy neem hulle na die beste weiding toe. Na dit wat vir hulle veilig en gezond sal wees. So is Jesus ook bezig om u en my elke dag te lei en te beskerm. Hoe kostbaar is dit nie dat ons die liefde van God in Jesus Christus kon leer ken en glo nie? Dat ons as gelowiges deur Jesus Christus vandag in die Vaderse oë kan kyk en weet, hy is ons Vader in die hemel. Geliefdes in die Here Jesus Christus, soveel mense kry bitter swaar op hierdie oomblik. Maar by wie vind ons ons rus? Staan ons vir 'n oomblik stil by Jesus Christus? Ons is nou in daardie tyd waar ons besig is om op te bou tot waar dit Pinkster gaan wees oor 2 weke van nou af. Al gaan ons Pinkster boodskappe ook uitsaai, maak dit nie saak nie, ons het elkeen die voorreg om vir 'n oomblik stil te raak en te kyk na wat sê die Here vir ons. En so voed die Here ons, so maak die Here ons al hoe sterker om in sy wil te leef, onophoudelik. Ek wil vanoggend 'n vergelyking tref. Om naby die Here te leef, is soos om naby 'n vuur te sit in die winter. As jy net 1 of 2 stukkies hout daarop sit, gaan daardie vuur klein brand, en hy gaan swak wees. Maar hoe meer en meer en meer stukke hout ons op daardie vuur plaas, en dis die verhouding met die Here wat ons ook het. Die Here het vir ons die vuur kom gee, hy is dit. Maar hoe meer ons in hom leef, hoe meer ons by hom leef, hoe sterker gaan ons ook die genade van God ervaar. En hoe meer ons met die Here praat, hoe meer ons Bybel lees, hoe meer ons die Here soek, hoe meer hout word op daardie vuur geplaas en hoe warmer gaan daardie vuur vir ons wees.
Hoe veiliger gaan ons voel, want die donkerte gaan al verder wegkwyn van die vuur af. Dit is so hartseer dat ook in hierdie gedeelte duidelik gesê moet word dat die huurling vlug omdat hy 'n huurling is en niks vir die skape omgee nie. En dan sê Jesus, ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Mag ons as gelowiges vandag dit beleef, dat ons troos, ons rus, ons vrede, ons kalmte vir ons gemoed in die Here geleë is. Amen. Ons almagtige drie-enige God, ons wil vanoggend in U genade naby U bly. Ons wil in U genade aan U bly vashou en vra, Here, maak ons pad gelyk. Waar die getalle van hierdie virus net bly styg en bly styg en waar 'n mens hoor van mense wat hulle werk verloor het, waar ons hoor van mense wat werk beloof is en dit nie gekry het nie. Waar ons verneem van mense wat alleen is. Mense wat vasgekeer voel, mense wat sukkel om genoeg te eet by mekaar te kan kry. Dan wil ons net stil raak en sê, dankie Here, dat ons U genade en U liefde kan ken, dat U ons lei na waters waar rus is. En dat ons vandag kan bely en sê, U is die goeie herder, niks sal ons ontbreek nie. Want U weet wat het ons nodig. En ons vra dat U ons sal beskerm vir ons rustigheid in ons harte sal gee. Dat ons geliefdes wat nie by ons is nie, na wie ons verlang, dat ons aan hulle kan dink en dat ons kan vra dat U ook hulle sal seën met krag en gesondheid vir elke dag. Mag ons U naam heilig. Mag ons U naam bely voor elke een wat ons paaie kruis. Mag ons in U genade leef waar ons ook al is. Dit bid ons in U naam alleen. Amen. Baie dankie en baie voorspoed vir die dag wat voorlê en mag U die seën van die Here beleef. Totsiens.